Fase 5. En dit is, dit vat alles uit saam. Fokus om te dien. Fokus om te dien. Hoor wat sê 1 Korintiërs 14 vers 12, ons het daarmee begin. As julle toelee op die gawes van die gees, streef dan na die wat tot die opbou van die gemeente dien. Hoor julle, dis waar ons moet streef. Ek moet nie streef wat vir my lekker en aanvaardbaar en aangenaam is. Nee, ek moet streef na dit wat die gemeente gaan opbou. So sien julle, dis waar die fokus is. Ok, so dat julle daarin kan uitmunt. En dis waar ek moet uitmunt. Ek moet kyk waar is die gemeente se behoefte en ek moet daarin uitmunt en my beste gee. Nou, Julle het nou gehoor, ek het nie eintlik vreeslik baie gepraat oor gawes nie. As julle nou die laaste 2 weke gepraat het, het julle nou 'n bietjie oor tale en 'n bietjie oor profesie gehoor, maar julle het niks anders gehoor oor enige gawes nie. Want ek wil die punt herhaal. Ons fokus nie op die gawes nie. Ons fokus wel op die bediening. Dis waarop ons fokus. Jy fokus om jou hande en jou voete vir Jesus te gee. Die gawes sal spontaan kom. Die Here gaan vir jou, luister, daar in Handelinge, toe hulle in tale gepraat het, het hulle gesê, ok, nou moet ek oefen om in tale te praat. Nee, dit het spontaan gebeur. Het hulle begin dien, hulle het alles spontaan gedoen. Hoekom? Want hulle was klaar daar waar die werk gedoen moet word. As jy jou gawes wil ontdek, kom daar waar die werk gedoen moet word. Dit sal spontaan kom. Die Gees het nie nodig om jou toestemming te vra om iets te doen nie. Hy sal dit doen. Hy sal in jou werk, hy sal deur jou werk. Daag net op en wees daar. Ok, so, stel jou hart in. Volg in Jesus se voetspore. Dis wie ek en jy volg. En miskien moet ek ietsie sê oor voete was en hiermee moet ek eindig. Ek en jy moet voetewassers word. Dis 'n baie nederige taak. Jy kan sien dat Petrus was ontstel toe Jesus sy voete wil was, en hy sê, Here, jy sal in der ewigheid nooit my voete was nie. Hoekom nie? Want hy is geskok. Jesus, wat hy geweet het, is die Here, was nou sy voete. Hy het die verwagting dat die koning was. Die koning kan nie my voete was, ek moet die koning se voete was. Jesus stel vir ons die voorbeeld. Weereens die woorde wat ek nou gesê het, ons kan nie ons neuse optrek vir die bediening nie.